Goeiemôre julle. Welkom by Crosstalk, waar ons die kruis neersit in ons lewens elke dag. Een van die interessante goed wat ons raak lees na die opstanding is hoe bang die disippels was. En is te verstaan. As jou lewe bedreig word, as die volgende ouens wat om die draai stap jou wil kom doodmaak, as jou leier, die een wat jou volg, jou beste vriend doodgemaak is oor wat hy glo, dan gaan jy 'n bietjie stop en dink, maar wat glo ek? Hoekom glo ek? Is dit die moeite werd om hierdie pad te stap? Maar hierdie storie van vrees sien ons op baie plekke in die Bybel. Onthou julle die verhaal van Petrus, die disippels is op die see en Jesus nie by hulle nie en dan is hulle in 'n storm en dan is Jesus daar hy loop op water. En Petrus is bang. Almal is bang. Hulle enigste verklaring daarvoor is moet 'n spook wees, want in hulle realiteit is dit onmoontlik om so iets te doen. En hulle sê dis 'n spook en hulle skree van vrees. En dan sê Petrus, maar dis Jesus. En hy sê, nee, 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 nee. Jesus sê, dis ek. Powerful word, woord wat ons dwars uit die Ou Testament kry. Jesus sê, dis ek. So die eerste woord wat ons vir mekaar moet sê in ons vrees is Jesus wat sê, dis hy. Hy is hier. Hy is by ons. En dan sê hy vir Petrus, kom, en Petrus kom. Nie omdat hy goed reg kry nie, maar omdat hy Jesus trust. En hy hou 'n paar tree en dan sien hy die storm en hy sien die branders en hy raak weer bang en hy sink. Nou, dis so waar van elkeen van ons. So waar vir myself ook. Ons kyk na goed rondom ons en dit bepaal of ons bang is of nie bang is nie. Ons kyk na wat in die wêreld gebeur, na oorlog, na dreigemente, na mense wat mekaar wil stukkend skiet. En ons raak bang vir ons eie lewens, raak bang vir ons eie toekoms. Gaan ons veilig wees? Gaan ons mense veilig wees? Ons kyk na omstandighede waarin ons leef en ons dink, maar gaan my kinders oukei wees? Gaan ek oukei wees by my werk? Gaan my ouers oukei wees? Ons almal loop met vrese rond oor goed wat soms buite ons beheer is. Die amazing ding is dat Jesus sê, dis ek. En Jesus is die een wat roep van Petrus sê, kom. Ons moet nooit toelaat dat ons vrese groter word as Jesus nie. So ek weet nie waarvoor jy bang nie. Ek weet nie waaroor is jy bekommerd nie. Ek weet nie wat is die goed wat jou in vrees laat leef nie. Ek weet daar is goed in almal van ons lewens. Maar kom ons vertrou die Here. Maak nie saak hoe groot die storms is nie, maak nie saak hoe onmoontlik dit is om op water te loop nie. Jesus sê, kom. Dis hy. Kom ons trust hom. Lekker dag.